Baie, baie welkom by hierdie insetsel of episode van Ken die Mens. I Feel the Fire is een van my Engelse songs. Hy is ook op die stadium op radiostasies en dis nou een van die wat ek geskryf het. Ek was in Johannesburg gewees en daar was toevallig 'n klavier in die plek waar ek gebly het. En ek het die aand laat gaan sit en verlang huis toe. En toe ek op hierdie liriek afgekom, Did you fall from heaven, touching down with your grace? You wrap your wings around me and bring your light to this place. Dit was my op die stadium, dit was donker gewees in die plek waar ek gebly het en ek het net gewens, daar's 'n vuur wat nou hier brand en toe kom ek op hierdie liriek op, omdat ek so 'n bietjie huis toe verlang het, toe kom ek I feel the fire burning in your eyes. You're taking me higher for the first time in my life. I feel stronger than I'd ever been. Yeah, I just don't know how to say what I'm feeling, but I feel the fire. Jy weet, so 6:00 se kant dan begin my dag, dan is ek gewoonlik op hierdie spot, hierdie is my kombuis, my sitkamer hier agter, dan kom sit ek hier met my iPad en gewoonlik die eerste ding wat in my kop inkom en ek stram 'n paar chords en ek probeer 'n wyse aan mekaar slaan en dan probeer ek 'n liedjie skryf. Dit is nie vir my straf om hier te sit nie, ek is in die gelukkige posisie dat ek my werk wat ek doen geniet en dat ek elke dag nie kan wag om op te staan sodat ek kan kom sang skryf en sodat ek dit kan opneem en sodat dit op die einde van die dag soos hierdie album Droomvanger by julle kan uitkom nie. Sweef jy tussen die sterre, as glasvakkie vir jou kom haal. Jy sprei jou silvervlerke oor die strate van goud. As jy uit jou drome val, dan vang ek jou. Ek is die droomvanger. Hallo julle, ons is weer terug hier by Ken die Kunstenaar en ons gaan 'n bietjie praat oor my splinte nuwe album Droomvanger. Jy weet, as liedjieskrywer gaan baie vir my oor content en oor 'n idee. Ek het gesit en tokkel op my gitaar en toe kom die woord Droomvanger op. Toe dink ek, wow, what a nice title for a song. En toe het ek die song rondom dit gaan skryf. Dan, natuurlijk een ander liedjie wat baie, baie goed doen op die oomblik op die radiostasies is Vanaand steek ek 'n kersie aan, wat ook 'n lekker romantiese liedjie is. En dit gaan oor manne wat moet leer hoe om hulle vroue goed te hanteer. Soos byvoorbeeld, wanneer laas het jy vir jou vrou 'n bad getap of 'n blommetjie op haar kussing gesit. So hierdie song praat eintlik meer met die manne as ek dink die vroumense hou meer van die liedjie as die manne, want die manne raak skaam as ek vir hulle op die verhoog sê wanneer laas het jy vir jou vrou 'n kersie aangesteek. En jy weet, dan speel ek lekker met die lirieke en ek sê vanaand steek ek 'n vuurtjie aan, 'n glasie rooi wyn vir ons albei saam. Hier is byvoorbeeld 'n liedjie op wat ek geskryf het, Die Brief. Dit gaan nie meer oor die soldaat nie, dit gaan meer oor die persoon wat agterbly. Hoe ervaar die persoon of die familie of die vrou of die kinders wat dit agterbly? So daar's die hele tyd daai speling op lirieke wat mense kan interpreteer op hulle eie manier. Maar weer eens, soos ek sê, dit fokus op die grensoorlog, maar dit gaan eintlik maar oor enige hardship of enige violence waarby mense betrokke is. So al hierdie liedjies is regtig waar eerlike of kan ek sê 'n eerlike refleksie van myself en 'n eerlike amper kan ek sê dagboek van wat in my lewe aangaan en hoe ek daarmee werk en hoe ek daarmee deel. Want op die einde van die dag is hierdie gitaar is eintlik maar
my manier hoe ek kommunikeer. Die eerste briewe het gekom vanaf Kidman's Hoop. Daarna het die buffels allemaal noord geloop en sy het elke aand gebid door die Heilige Gees en gevra dat God elke dag by haar man sou wees. Maar sy het gevrees dat elke brief die laaste een sou wees. Asseblief toch bosman, bring vir my nog 'n briefie as jy kan. Maar sy het gevrees dat elke brief slegte nuus kon wees. Asseblief toch bosman, bring vir my nog 'n briefie van my man. Oké, julle, ja, welkom terug hier so by Kenny Kunstenaar. Ek is vol generatief, is heerlik om saam met julle te kuier. Baie mense vra vir my gedurig by shows, waar kom ek vandaan? Ek was gelukkig geweest. Ek het nooit op Stellenbosch geswat nie, maar my pa was 'n docent geweest op Stellenbosch en so dit het vir my the best of both worlds gegee. Ek het geswat by Cape Technikon, maar ek het gebly op Stellenbosch. So dit is daai jare wat ek gemaak het asof ek 'n Stellenbosch student was en in die kroeg begin optree. Maar dit is waar ek my soort van my professionele loopbaan begin het. En dit het toe later so geraak dat dit vir my onmoontlik was om my day job te doen. Toe ek begin professioneel musiek maak, die eerste paar jare kan ek vir jou sê was baie taf gewees, vooral in die Afrikaanse bedryf. Ons het, ek het by KK&K gaan optree en al die feeste en goed, en dit was 'n wonderlike leerskool vir my gewees, want daar het ek bietjie meer van die musiek en van die bedryf en vooral van die live bedryf het ek geleer. Toe ek na my soos die wind opgeneem het, het ek gedink, okay, wow, ek het nou 'n album op die mark, ek het 'n video wat speel, mense begin vir my te leer ken, en hoe meer ek optree, hoe meer vra mense, wie is jy? So toe sit ek met die challenge van, hoe gaan ek myself daar buite kry, en hoe gaan ek dit doen, sodat ek nog steeds my integriteit behou en nog steeds my kuns behou en my musiek en nog steeds myself kan wees. En ja, dit is toe 'n paar jaar later wat Christo Snyman van die broers SMP Musiek my genader het en gehou het waarvan ek doen op die verhoog en vir my 'n platekontrak aangebied het. Dit is toe daar waar my loopbaan regtig waar bietjie begin optel het en geleenthede het begin aankom. Ek was genomineer vir 'n Tempo Huisgenoot toekenning vir nuwe gunsteling kunstenaar met Susie Wind. My verlede jaar genooi vir Skouspel daar in Sun City, en jy weet die deure het begin oopgaan en ek is baie baie gelukkig dat ek na al die jare, ek maak nou musiek professioneel al vir omtrent 8 jaar, dat ek na al die jare dit kan doen. Okay, ja, nou het julle so 'n bietjie van my agtergrond gehoor, 'n bietjie van my ervarings in die musiekbedryf, 'n bietjie van my liedjie skryf, 'n bietjie hoe ek werk elke dag. Maar kom, ek gaan stel julle gou-gou voor, ek het 2 kinders. Ek moet nou gaan regmaak. Ons gaan vanaand 'n bietjie ordentlike Jimmy saus op 'n groot groot stuk steak en op 'n lekker vuur. Nou maar cheers, julle baie baie welkom. Hier sal by Kenny Kunstenaar saam met Jimmy's braai saus, Jackie, 'n goeie ou vriend Michael. Golei. Rosaan ou pregnantjies. Ja. Sy wagte. Sy wag vanaand. By die vuur, toren waar die heel nag brand. Skildery van 'n wit strand. En die visserman met sy lyn in die hand. Sy wagte.
sy wag vir hom. As hy jou houd skyp, net terug wou kom. Siel wachte, sy sing haar lied, en gooi haar stem oor die golwe vir haar lief. Kom terug asseblief. Stille water waar sy droom was die skuim op die kruide saam. Ons gaan nou braai. Ja, so. Cheating. Hy sal nooit vergeer die dag wat ons nou so van tyres praat, die dag wat ek hier die golfkarretjie gerol het. Wat hy die dag? Ja, ons sal nie sê wat sy golfbaan het was, ja, maar ons is nooit weer daar toegelaat. Ja, is een prachtige golfbaan, en ek buiten kan stel in bos, maar... Een van vele. Heel ja, van vele, ja. Maar wat het, kan jy onthou wat gebeur het? Ek... Dit het baie gereen en het was nat. Ons het so 1 of 2 sixpackies ook op die tonne gehad. Ja, dit ook. Alles was nat. Nee, sure. Maar ek denk die groot fout het gekom toe jy wil petrol gee en ek bestuur. Maar ek het nie saam. Gewoonlik goed as een ou bestuur en petrol gee. Ja, ja. En... Toen is daar in een wal af, teen een stomp vast, gelukkig voor ons in die water in is. Ja, ek denk dit was jy op die 8ste gehad, nee. Het ons 18 gespeel of 9 die dag? 19, ja. Kids, don't try that at home. Ja, vir die mense, ou Jackie is my ou schoolpel, ons kom nou al jare saam, ek sal nooit vergeet, hy die dag was ek graag geblei in Bel, en toe hier in die aand laat, toe kom klop hy daar aan my voordeur, en toe van toe af is ons pelle, en dit was nogal snaaks, hy het so ou, wat was hier Datsun, Toyota nogal ook, het ou Toyota Corolla gehad, en nou so daar staan die Michael, wat ons nou op partijkies gaan en so, maar so sê ek vir my pa, nee, Jackie is klaar 18, hy klaar sy licensie, en my pa sê nie, is alright, solank hy licensie het, kan jy maar saam met hom ry, en so ry ons omtrent vir die jaar en een half rond, sonder dat Jackie licensie het. Tot een aand, nou speel ons ook in hierdie schoolbands en goeders, en een aand nou moet ons gaan optree by een of ander plek, ja, in Durbanville, en Jackie sê toe voor my ma, ja, maar hulle gaan vir ons ID's vra om in te gaan. Toe sit my ma 2 en 2 by mekaar, die man die keer op die aand nie. Maar nou moet jy sien, nou is dit 2 score-lighties met dasse, en baaikies en tasse, en nou stap ons en besluit ons, nee, ons gaan nou met die guts by mekaar. Volgende dag al, ja. Ja. Voordat my pa nou 2 en 2 by mekaar sit, gaan ons dan op hier met my pa praat. Maar dit het er nogal heel goed gegaan toe. Wat het hy gesê? Hy het net gesê, man, jy het nogal nou al ongeluk gemaakt, en sê jy seker nooit hier, ry maar aan. Ja. ek dink, die stommers het gedien om daar jyne te winnen, is nie die tweede keer dat ek het op camera moet sê. Maar, ja, jylle was nou die beter span gewees. Ok, so daar sê lekker Jimmy seasoning. En ek neem aan, ons gaan hierdie ookie gebruik vanavond, maar ek dink ons gebruik soms so een combinatiekie van dit, ne? Nou praat ek over klein ookie soos die, wat sy oom Andries Krogman, wat altyd so met die Olof Berg gekook het. Olof Bergies. Ja, dan moet jy maar so ietsie vat en so knertsie in jou pootjie gooi. Natuurlijk, hierdie ding ken ons. Is a legend. Luister Michael, nee, daar is nie een braai saus wat kom by hierdie jimmies nie, jy kan maar... As jy nog nie hoender met jimmies gebraai het, nie, het jy nog nie gebraai nie. Ja. Maar hoe maak jy om? Ek sit my hoender in soutwater vir die dag. Soutwater? In soutwater. Ja. En dan was ek die hoender af. En dan laat ek om vir die dag in Jimmy saus. Dis hy. En dan braai ek om. Maar lekker hoog, nee? Lekker, baie warm vuur, ek hou van baie warm koole. En dan braai ek om, en soos ek om braai, vat ek hy sel in saus. En dan vat ek die kwasie so, en dan smeer ek om. Soos ek draai, dan smeer ek om. Soos ek op so red in my, dan smeer ek om. En ek sê dit sê... Doeksag. Doeksag, jy het nie brandsmaak in hom nie, maar ons sal maar die volgende keer in Woestas als die braai vir jou doen. Hey, check it out! Oeh, Masterchef Jimmy! Denk jy nie, ek moet saterdag aan gaan sing in hierdie hempie? Ek denk, verseker. Ek moet gaan kyk.
Is ja, XL, hy gaan van my werk. Jou size daai. Ek lyk baie swak in 'n small T-shirt. Yes, dit lyk nou baie baie nice. Baie dankie aan die mense van Jimmy's, hè. Dit is baie baie nice van julle. Kyk, die lewe kan hom nie so swaar wees as jy nog 'n wynkie kan drink, 'n goeie vriende kan hê en 'n skaapvleisie kan braai sy elke nou en dan nie, né? Wat? En kyk, dit is mos nou die lekkerste deel van die braai is daai. Nou maak hy nie Hoorie maar, ek wonder wie is Jimmy? Want ek wil baie graag vir hom ontmoet. En vir hom sê baie baie dankie vir die heerlike braaie wat hy al vir ons oor die jare georganiseer het. Ek dink ek wil net gou eers 'n bietjie my kiewe nat maak. Cheers, Renaitjie. My toekomstige vroutjie. Hy gaan hom ook 'n lekker troue wees. Ek is bang dat hy raak so half gemaklik op my couch en praat van al my sondes en dinge. Maar vertel gou vir my. The latest saying in the house is wait till the Germany finds out about this. maar vertel gou vir my, julle wat nou getroud is onlangs. Hoe werk die storie? Is dit nou so half 'n counseling besigheid of? Ja, julle werk gestop en dat julle vir mekaar weet aan. Ja, maar hoor, dit is baie net in die medium. Goeie dag, awesome. Ja, dit is baie. Ja, nee, wat hierdie akkies uit vir my heeltemal in die wenspan. Stop klaar. Ek het nou my another Jimmy success. Ek het nou my armhare afgeskroei. Kyk gou, kom pap bring sak, ons gaan hom bære, né? Hey. Maar baie baie dankie dat julle die aand saam met my kom deel. Dit is lekker om vriende en familie hier almal te hê. Heerlik om so lekker aand saam met julle te geniet. En wat gaan babietjie eet? Tamatie. Nou maar lekker eet julle. Cheers. Dankie. Maar dan ja, toe julle. Baie baie dankie. Dit was nou lekker gewees om saam met julle te kuier en saam met die vriende te wees. Ons het lekker gebraai, lekker saam met Jimmy's gekuier. Ek het nog steeds die hemp aan. Lekker gesweet daar by die kolle. Maar nou gaan ons vir julle 'n bietjie nag sê. Ek gee nie om vir aeroplanes. Ek dink nie aan 'n luxe trein. Ek droom nie van 'n herehuis op 'n heuwel waar die son glo altyd skyn. Ek gee nie om vir baie geld. Miskien is ek niemand se held. Ek dink nie aan goud, ons almal raak oud. Wat sal dit aan die einde?